Vanoggend begin ons met die onderwerp van gehalte. En ek het hierdie onderwerp in 3 dele gedeel, dus een gaan redelike lang onderwerp. So ons gaan oor die laaste 3 lesse gaan ons kyk na die onderwerp van gehalte. Kom ons kyk eers na die eksamenriglyn. Jy moet die definisies van die volgende konsepte ken, namelijk gehalte, gehaltebeheer, gehalteversekering, gehaltebestuur, gehalteprestasie. Dan moet ons ook onderskei tussen gehaltebeheer en gehalteversekering. Ons moet onderskei tussen gehaltebestuur en gehalteprestasie. Ons gaan in hierdie les kyk na die voordele van 'n goeie gehaltebestuurstelsel en dan gaan ons ook kyk hoe elke ondernemingsfunksie of besigheidsfunksie kan bydra tot die prestasie of die gehalte van die besigheid, of ons noem dit ook die gehalte aanwysers vir elke besigheidsfunksie. Nou sal jy sien dat hierdie definisies wat jy moet ken, ons praat elke keer van gehalte of kwaliteit, dis presies dieselfde ding. Ek denk in die meeste Afrikaanse skole praat ons maar allemaal van gehalte. En nou sal jy sien dat al hierdie definisies het gehalte en iets achter hulle. En dit maak leerders nogal redelijk deur mekaar. En dan moet jy ook nog onderskei tussen van hierdie definisies. So my voorstel is dat jy hierdie definisies leer met een of ander associatie om dit so te probeer onthou. Want uit ervaring weet ek dat die leerders nogal redelijk deur mekaar raak met hierdie konsepte. Goed, kom ons begin en ons kyk na die definisie van gehalte. Nou gehalte verwys na product of diens se vermoë om een spesifieke behoefte te bevredig. Hierdie behoefte is natuurlijk die behoefte van die verbruiker. So as die product of diens jou behoefte bevredig, dan is voldoen dit aan die gehalte wat jy verwag het. Of dis die doeltreffendheid van die diens en die vermoë om een effectieve uitkomst te lever sonder te veel vertragings. En die verbruiker, ons wat die product of diens gebruik, meet gehalte aan spesifieke kriteria, soos die fysische voorkomst van die product, is dit betrouwbaar, is dit duursaam, is dit volhoudbaar om die product of diens te gebruik, wat sy nakoopverdienste kry mens, enzovoorts. Goed, so dis die definitie van gehalte. Kom ons kyk na die definitie van gehalte beheer. Gehalte beheer is een stelsel wat die verlangde gehalte verseker en het word gedoen dier die finale product te inspecteer om te verseker dat het aan die vereiste standaarde voldoen. So gehalte beheer gaan saam met die inspectie van die finale product. Daar word ook grondstoffen, werkers, machine, vakmanskap en die productie gecontroleer om te verseker dat daar hoë gehalte standaarde gehandhaaf word. En het sluit in die teikens of die meet van prestatie en dan, as daar afwijkings is, word daar regstellende maatreëls ingestel. Reg, dis die definitie van gehaltebeheer. Kom ons gaan na gehalteversekering toe. Gehalteversekering is waar controles uitgevoer word gedurende en is vooral hierdie gedurende, maar ook na afloop van die productieproces. Dit verseker dat daar aan die vereiste standaarde in elke stadium van die productieproces voldoen word. Met ander woorde, hierdie gedurende en tydens elke stadium van die productieproces word gehalteversekering uitgeoefen. Processe is in plek om te verseker dat die gehalte van die product of diens of stelsel voldoen aan vooraf bepaalde standaarde met die minimum defect of onoponthoud of tekortkoming. En het verseker dat elke proces daarop gemik is om die product die eerste keer recht te kry en te voorkom dat foute weer gemaakt word. Hierdie definitie van kwaliteitversekering is al in November 2018 as deel van 'n lang vraag gewees en het gevra, brei uit oor die betekenis van gehalteversekering, dan gaan jy hierdie definisie skryf. Goed, kom ons kyk na gehaltebestuur. Gehaltebestuur is die proces van die bestuur van al die activiteite wat nodig is om te verseker die onderneming lever goedere en dienste van constante hoë standaard.
Dit verwys na die tegnieke of gereedskap wat gebruik word om die kwaliteit van 'n produk te ontwerp of te verbeter. So gehalte bestuur gaan oor die tegniek of die gereedskap wat jy gebruik om seker te maak die produk word verbeter. En dit kan gebruik word vir aanspreeklikheid binne elk van die besigheidsfunksies. En die doel is om te verseker dat die gehalte van die goedere of dienste konstant is, heeltyd dieselfde is. Reg, dit was die definisie van gehalte bestuur. Nou gaan ons ook kyk na gehalte prestasie. Gehalte prestasie is waar die totale prestasie van elke departement gemeet word aan gespesifiseerde standaarde. En dit kan bereik word as al die departemente saamwerk volgens dieselfde kwaliteitsstandaarde. En gehalte word gemeet deur die fisiese produk na te kyk, of mens kan statistiese uitset van die proses kyk, byvoorbeeld waar hulle rekenaars gebruik en goed meet, of jy kan opnames van die gebruikers maak, vraelyste vir verbruikers gee, of vir die kopers van die produk of diens. Reg, so dis die verskillende definisies wat jy moet weet. Nou moet ons ook onderskei tussen gehaltebeheer en gehalteversekering. Nou weer eens, in die notas is dit in 'n tabel, hou dit in 'n tabel, leer dit in die tabel en leer dit met die twee kante wat met mekaar verband hou. Die eerste een is gehaltebeheer. So hier onthou jy nou, gaan dit oor inspeksie van die finale produk om te kyk of dit aan die standaarde voldoen. Waarby van gehalteversekering gaan dit oor uitvoer gedurende, veral gedurende en in elke stadium van die proses om te kyk of die produk aan die vereiste standaarde voldoen. By gehaltebeheer stel ons teikens of doelwitte, en as die produk nie aan daai doelwitte voldoen nie, dan neem ons regstellende aksies. Waarby gehalteversekering is dit 'n hele proses en ons wil eintlik die produk die eerste keer regkry en voorkom dat daar weer foute gemaak word. By gehaltebeheer kontroleer ons die rou materiaal, die werkers, die masjiene, die werkmanskap, die produk om te verseker dat hoë standaarde gehandhaaf word. Maar by gehalteversekering gaan dit dat ons wil gehalte inbou. In elke proses, in elke stadium wil ons gehalte inbou en dit nie so seer die kontrole nie, maar die inbou van gehalte of kwaliteit. Goed, hierdie is al gevra in verskeie afdeling B-vragies en hulle het gevra onderskei tussen gehaltebeheer en gehalteversekering, verduidelik die verskille tussen gehaltebeheer en gehalteversekering. En hy kan alselfs 8 punte tel. So jy gaan net hierdie tabelletjie wat ons nou behandel het, presies net so skryf, hou dit in die tabel vorm. Dan moet ons ook onderskei tussen gehaltebestuur en gehalteprestasie. So kom ons kyk. Ons het weer eens 'n tabel. By gehaltebestuur is dit die tegnieke of die instrumente wat ons gebruik om die gehalte van die produk te verbeter. Maar prestasie gaan dit oor elke afdeling se prestasie wat gemeet word teen 'n spesifieke standaard. By gehaltebestuur kan ons dit gebruik om verantwoordbaarheid binne elke besigheidsfunksie te meet. Waar gehalte prestasie kan gebruik word as al die afdelings saamwerk na dieselfde gehalte standaard toe. By gehalte bestuur is ons daarop gemik om te verseker dat die gehalte van die goedere konsekwent is, of ons fokus op maniere om eenvormigheid te kry. So ons wil elke produk presies dieselfde hê op presies dieselfde standaard of gehalte. Maar by gehalte prestasie word dit gemeet deur te kyk na die fisiese produk, die statistiese uitsette, vraelyste te gebruik en of van die kopers van die goedere of dienste. Goed, dit is ook al in 'n afdeling B-vragies gevra, onderskei tussen gehalte prestasie en gehalte bestuur of verduidelik die verskil tussen gehalte prestasie en gehalte bestuur. En weer eens, jy skryf net jou tabelletjie.
Dit was ook een deel van een lang vraag onderscheid tussen gehaltebestuur en gehalteprestatie. En weer eens, al is dit een lang vraag, antwoord hierdie deel van die lang vraag in een tabel vorm. Reg, nou gaan ons kyk na die voordele van een goeie gehaltebestuur stelsel. Hoekom is dit vir 'n maatskappy of 'n onderneming voordelig om 'n goeie gehalte bestuurstelsel te hê? En die eerste voordeel is die onderneming se doelwitte word bereik. As ons nie van die begin af daarop ingestel is om gehalte prosesse en stelsels te hê en produkte te vervaardig nie, gaan die besigheid nie sy doelwit bereik nie. Die tyd en die hulpbronne word doeltreffend benut. Omdat jy hierdie prosesse die hele tyd bestuur, word jou tyd en jou hulpbronne doeltreffend benut, want byvoorbeeld daar word minder foute gemaak en minder hulpbronne word vermors. As jy dan goeie gehalte produkte hê, gaan jy 'n groter markaandeel hê en dit gaan natuurlik jou wins verbeter. Die produktiwiteit gaan ook verhoog. Omdat 'n mens minder foute maak en jou tyd behoorlik bestuur, gaan jy meer produksie hê en produktiwiteit gaan verhoog. Dit gaan ook die besigheid se beeld verbeter, want daar gaan baie minder foutiewe goed wees wat teruggestuur word, minder terugsendings wees. Die onderneming kan dan 'n mededingende voordeel bo sy mededingers kry. As jy meer produktief is, jou hulpbronne beter gebruik, 'n beter gehalte produk gee, gaan jy natuurlik 'n mededingende voordeel hê. Dan word jou produk of diens ook deurlopend verbeter. Onthou, dis 'n deeltyd 'n proses wat aangaan en aangesien jy dan jou produk heeltyd verbeter, het jy groter kliënte tevredenheid. 'N doeltreffende diens wat aan die kliënte gelewer word, wat ook lei tot 'n verhoogde kliënte tevredenheid. Dan is daar deurlopende opleiding. Onthou, ons het gesê ons wil altyd verbeter en dit sal die gehalte van die werkers se vaardighede voortdurend verbeter en dit gaan lei tot hoër gehalte produkte. En die werkgewer en die werknemer gaan 'n gesonde werksverhouding hê wat lei tot gelukkige werknemers. Reg, die voordele van 'n goeie gehalte bestuurstelsel. Jy sal sien, hierdie voordele van 'n goeie gehalte bestuurstelsel is al baie gevra. Om die waarheid te sê, elke jaar is daar iewers 'n vragie oor die voordele van goeie gehalte bestuurstelsels. En dit is maar verduidelik, beskryf, bespreek, bespreek, beskryf, bespreek, gee raad, bespreek, maar alles is die voordele van 'n goeie gehalte bestuurstelsel. In 'n afdeling B vraag kan hy tot 10 punte tel en dit is dan ook 2 keer al deel gewees van 'n lang vraag. So, voordele van 'n goeie gehalte bestuurstelsel. Goed, die volgende afdeling van hierdie onderwerp kyk na die 8 ondernemingsfunksies. En nou gaan ons kyk, wat kan elk van die 8 ondernemingsfunksies doen om by te dra dat die besigheid gehalte produkte of dienste lewer? Of die ander manier om dit te stel is gehalte aanwysers vir elke besigheidsfunksie. Met ander woorde, wys vir hierdie besigheidsfunksie, wat kan hy doen om 'n gehalte produk of diens te verseker vir die onderneming? En die eerste besigheidsfunksie waarna ons gaan kyk, is die algemene bestuursfunksie. Nou onthou nou, julle het hierdie ondernemingsfunksies al reeds in graad 9 en in graad 10 begin behandel. So kom ons kyk, wat kan die algemene bestuursfunksie doen om gehalte produkte of dienste te lewer? In die eerste plek moet hulle effektiewe strategiese planne vir die onderneming ontwikkel. Onthou julle, die algemene bestuurder is die een is die topvlak bestuur en hulle maak hierdie strategiese planne sodat hulle weet waarheen die besigheid op pad is. Hulle moet ook die visie en die missie en die waardes van die onderneming baie mooi kommunikeer aan al die werknemers en die ander bestuursvlakke van die onderneming. Hulle verseker dan ook dat die besigheid se doelwit bereik word. Onthou julle, julle het geleer in graad 10 van die missie, visie en die doelwitte
van die onderneming. Het is alles deel van die algemene bestuursfunctie. Dan vestig hulle prioriteiten. Een prioriteit betekent wat is voor mij die van eerste belang en wat is minder belangrijk. So hulle vestig die prioriteiten en gee richting aan die bezigheid. Die algemene bestuursfunctie besluit wat is belangrijk en wat is minder belangrijk en gee dan richting aan die bezigheid. Hulle moet ook veranderingen verstaan in die bezigheidsomgeving op een volgehoue basis. So daar gaan baie uitdagings wees in die drie sake omgewings. Onthou julle, dis die mikromark en makroomgewing. En dis die algemene bestuursfunctie se werk om te verstaan wat is die veranderinge. Bijvoorbeeld die inperkingstydperk waarin ons nou is, kan baie besighede nie met hulle normale sake voortgaan nie. En die algemene bestuurder moet dan hierdie type van goed verstaan en hy moet op een volgehoue basis op hoogte bly van wat gebeur in die saakomgewings. Dan moet hulle proactief wees. Hulle moet voor die tyd planne maak en probeer om altyd 'n mededingende voordeel bo hulle mededingers te kry. In ander woorde, as hulle weet wat gaan aan in die markomgewing, gaan hulle weet wat doen hulle mededingers en dan kan hulle voor die tyd planne maak om mededingend te bly. Gestruktureerde standaarde en norme is in plek om beheermechanismes te kan implementeer, so hulle gaan sekere goed in plek sit om controle uit te oefen deur die hele onderneming. En dan moet hulle ook effektiewe toekenning van die besigheidse hulpbronne om te verseker dat die lang- en korttermynplanne suksesvol bereik word. So die algemene bestuursfunksie weet wat is die hulpbronne van die besigheid en hulle moet baie seker maak dat hulle dit reg toeken aan elke afdeling sodat hulle planne kan bereik en hulle doelwitte kan uitvoer. En dan moet hulle bereid wees om 'n voorbeeld te stel van wat die aanvaarbare gedrag is vir die werkers in terme van goed soos wat is eties en produktiwiteit wat verwag word. Reg, so dit is die gehalte aanwysers vir die algemene bestuursfunksie. Die vragies wat gevra is, in Junie 2015 vraag 10, sê hulle skryf 'n verslag aan die bestuur van Rainbow Konstruksie en bespreek hoe die gehalte van prestasie in die volgende besigheidsfunksies tot die sukses van die onderneming kan bydra en dan gee hulle vir die algemene bestuursfunksie. Of as afdeling B vraag, bespreek hoe die gehalte van werkverrigting van die algemene bestuursfunksie die sukses van die besigheid sal verseker. Of beveel maniere aan waarop die algemene bestuurder tot die gehalte van die besigheid se reputasie kan bydra. Of stel gehalte aanwysers vir die algemene bestuursfunksie voor. So dis alles hierdie wat ons nou behandel het. Die volgende ondernemingsfunksie waarna ons kyk is die produksiefunksie. So wat kan die produksiefunksie doen om te verseker dat die besigheid gehalte produkte en dienste lewer? Hulle moet die masjiene en die toerusting optimaal benut. Daar mag nie masjiene wees wat staan of wat stikkend is of wat nie gebruik word nie. Hulle moet baie mooi uitwerk, akkurate berekeninge maak van wat die produksie kostes is. Hulle moet dan die werkers bemagtig om trots te wees op hulle vakmanskap. As 'n mens 'n vaardige werker het en wat trots is op sy vaardighede en dit wat hy maak, dan bemagtig jy jou werkers. Hulle moet voorsien hoë gehalte ter produkte en dienste volgens spesifieke spesifikasies. So die produksiefunksie moet baie seker maak dat tydens die hele produksieproses die produk aan daai spesifieke spesifikasies voldoen. Hulle moet monitor prosesse en vind die oorsake van produksieprobleme. So dis baie belangrik dat die produksiefunksie of die produksiebestuurder baie mooi monitor en baie seker maak as daar probleme is, wat is die oorsaak van die probleem en natuurlik dit dan so gou as moontlik regstel. Besighede moet 'n goeie nakoop verkoopdiens en waarborge lewer. Met ander woorde, as hulle seker is dat hulle die standaard of die kwaliteit van die produk kan waarborg, dan kan hulle naverkoopdiens lewer. En dit is die produksiefunksie se werk om seker te maak dat hulle dit kan doen. Die produksiebestuurder moet ook die geskikte produksiemetode kies.
gaan ons massa produceren, gaan ons lotfabrikatie doen, gaan ons stikwerk doen. En dit zal natuurlijk afhangen van die type product wat geproduceerd wordt. Die producten moet aan die kliënten se vereistes van veiligheid, betrouwbaarheid en duurzaamheid voldoen. So die productiefunctie of die productiebestuurder moet zeker maken bijvoorbeeld dat die materialen en die processen wat hulle gebruik die productse veiligheid kan waarborg, betrouwbaarheid en die duurzaamheid. Die productiefunctie kan dan ook accreditatie of goedkeuring krijgen bij instanties soos die Suid-Afrikaanse Bureau van Standaarde en dan verseker dat producten van gehalte geproduceerd word. Hulle kan ook gehaltebeheerstelsels implementeer om te verseker dat gehalteprodukte en dienste geproduceerd word. So dis baie belangrik dat die produksiefunksie of die produksiebestuurder hierdie gehaltebeheerstelsels implementeer tydens die hele produksieproses. Dan, die producten en dienste behoort teen die laagste moontlike koste geproduceerd te word om een maximum winst te kry. Ons het reeds gesê, hulle moet hierdie produksiekoste akkuraat bereken. En dan moet hulle seker maak dat hulle die laagste kostes het, zodat die besigheid die maximum winst kan verkry. Dan, besighede behoort die rolle en verantwoordelikhede van die produksie of die werkskorps duidelik aan hulle te communiceren. So die produksiebestuurder moet elkeen sy rol en verantwoordelikheid tijdens die produksieproces baie duidelik aan vooral die werkers communiceren. En dan die produksieprosesse van een besigheid behoort korrek gedoen te word deur behoorlike produksiebeplanning en beheer. So dis weer die produksiebestuurder wat hierdie bestuurstake van beheer en beplanning uitoefen om seker te maak die produksieproses is korrek. En dan spesifiseer die produk of dienste standaarde en neem kennis van die faktore wat verbruikers gebruik om gehalte te beoordeel. So die produksiebestuurder of die produksiefunksie moet gaan seker maak waarna kyk die verbruiker as hulle ons produk gebruik. Wat gebruik hulle om te kyk of ons gehalte produk lewer en dan seker maak dat daai standaarde word voldoen aan en vooral as die produk geproduceer word tydens die produksieproses. Goed, die vraag is oor die produksieproses en vraag 10 het ons daai selfe lang vraag gehad en hulle het vir jou gesê die produksiefunksie. Of stel gehalteaanwysers vir die produksiefunksie voor as ook deel van 'n lang vraag. In 'n afdeling B vraag was hier 'n toepasvraag. Hulle sê vir jou: Hugo Skoenfabriek het grondstoffe by Simba verskaffers gekoop wat nie betyds afgelever het nie. Dit het vertragings in die vervaardigingsproses veroorsaak. HSF is bekommerd oor hulle produktiwiteitsvlakke. Nou vra hulle eers vir jou, identifiseer twee besigheidsfunksies wat direk deur die uitdagings in die scenario hierbo beïnvloed word. So nou kan ons identifiseer dat het was natuurlijk die aankoopfunksie wat goed aangekoop het en dan natuurlijk die produksiefunksie wat ons nou behandel het, want ons praat van die vervaardigingsproces en die produktiviteitsvlakke. En dan sê hulle vir jou, gee vir HSF raad oor die gehalteaanwysers van elk van die funksies wat jy geïdentificeer het. So dan gaan jy die gehalteaanwysers vir die produksiefunksie en die aankoopfunksie gee. Die volgende ondernemingsfunksie waarna ons kyk is dan die aankoopfunksie. So wat kan die aankoopfunksie doen om gehalte, produkte of dienste vir die maatskappy te lewer? In die eerste plek, die aankoopfunksie moet die bergingsgeriewe doeltreffend gebruik. Met alle woorde, al die store, al die plekke waar die voorrade of die grondstoffe geberg word, moet doeltreffend gebruik word. Hulle kan ook verskaffers betrek as hulle beplanning doen. Met ander woorde, hulle kan met die verskaffers praat en vra wanneer is afleweringstye, hoe word die goedere afgelever enzovoorts, en daarvolgens kan hulle beplanning maak vir byvoorbeeld hoe lang goed geberg kan word. Hulle kan grondstoffe op groot maat of groot hoeveelhede aankoop en dan onderhandel vir laar pryse.
Hulle moet ook een degelijke begrip van die bestuur van die verskaffingsketting hê. Met ander woorde, waar kom my produkte vandaan, is daar een middelman, is daar tussengangers enzovoorts. Hulle moet ook die verlangde hoeveelhede op die rechte tye en by die rechte plekke laat aflever. Dit is baie belangrik, want die hele rest van die proces gaan stilstaan as die grondstoffe nie op die rechte tye en op die rechte plekke afgelever word nie. Hulle moet dan ook optimale voorraadvlakke handhaaf en voorkom dat daar te veel voorraad is. Onthou, te veel voorraad het 'n risiko, dit kan bederf raak as dit voedsel is, dit kan gesteel raak, dit kan verouder enzovoorts. So, hulle moet die optimale voorraadvlakke handhaaf, nie te veel nie en nie te min nie. Hulle moet verseker dat daar geen onderbrekings is in die produksie as gevolg van voorraad tekorte nie. So dis net so belangrik, daar moet nie te veel voorraad wees nie, maar daar moet ook nie 'n voorraad tekort wees nie. Hulle moet monitor en rapporteer oor die minimum voorraadvlakke om uitputting van voorraad te vermy. Hier het julle ook geleer, ek dink in graad 11 of in graad 10. So hulle moet kyk wat is die minimum voorraadvlak en dan seker maak dat hulle bestel voordat die voorraad klaar is of uitgeput raak. Hulle moet betroubare verskaffers kies en die beste gehalte grondstowwe teen die beste pryse of die bekostigbaarste pryse kry. So hulle moet kyk wat 'n verskaffer gee die beste gehalte grondstof teen die beste prys, maar wat ook 'n baie betroubare verskaffer is. Hulle kan verhoudings bewerkstellig met die verskaffers, sodat die verskaffer ingelig is oor die besigheid se waardes. As die aankoopfunksie en die verskaffer 'n goeie verhouding het met mekaar, dan weet die verskaffer wat is die waardes van die besigheid en wat word verwag. Hulle moet goeie voorraadbeheerstelsels in stand hou en hulle moet die veiligheid van die voorraad verseker. Daarom is dit baie belangrik om die voorraad vlakke op die optimale vlak te hou. Want as jy byvoorbeeld te veel voorraad het, dan gaan dit duur wees om dit te verseker of om die veiligheid van groot hoeveelhede voorrade in store en in bergplekke ensovoorts te waarborg. Hulle moet bestellings betyds plaas en hulle moet bestellings gereeld doen om te verseker dat die goedere betyds afgelever word. En dan moet daar koördinering wees tussen die aankoop en die produksie vir al hierdie twee departemente, sodat die aankooppersoneel die vereistes van die produksieproses verstaan. So die ouens wat die aankope doen, moet weet wat gaan aan eintlik in die produksiedepartement, want hierdie twee departemente werk gewoonlik baie nou saam met mekaar. Die vragies, weer eens as deel van die lang vraag, oor die aankoopfunksie, of stel gehalteaanwysers vir die aankoopfunksie voor, beskryf hoe die gehalte van prestasie en die besigheidsfunksies tot die sleutel van die sukses van die onderneming kan wees en hulle gee vir jou aankope, gehalteaanwysers en hulle gee vir jou aankope, beskryf enige vier gehalteaanwysers. Hoe kan hulle tot die prestasie van die besigheid verbeter en dan weer daai toepasvraag van Hugo skoenfabriek. So die een ondernemingsfunksie was die aankoopfunksie en ons het hom raak gesien omdat hulle dan by Simba verskaffers gekoop het wat nie betyds afgelever is nie en dan die gehalteaanwysers natuurlik vir die aankoopfunksie. Reg. Dan gaan ons kyk na die bemarkingsfunksie. Wat kan bemarking doen om gehalte produkte en dienste te help verseker in die besigheid? Hulle hersien waardekwessies op 'n gereelde basis. So wat is die waardes van die besigheid en wat wil ons oordra aan ons kliënte? Natuurlik moet hulle die teikenmark baie mooi uitken, differensieer, uitken en probeer om die teikenmark altyd te vergroot. Hulle moet ook probeer om 'n groter markaandeel te kry deur 'n goeie kliëntediens te lewer. Hulle moet verseker dat die produksie en die bemarkingsstrategie in lyn is met mekaar. So die produksie en die bemarkingsafdelings gaan ook baie nou saam met mekaar werk, sodat natuurlik die bemarkingsouens kan bemark dit wat geproduseer word. Hulle kan dan prys tegnieke gebruik
om een mededingende voordeel te verseker. Jy het in graad 11 geleer van die prijstechnieke, lokpryse enzovoorts. Dan moet hulle ook die kliënte se loyaliteit wen, deur aan hulle behoeftes en begeertes aandag te gee en dit te bevredig. Hulle kan selfs agressiewe advertensieveldtogte hou om die markaandeel van die besigheid te behou. Dan kan hulle ook identificeer waar het hulle die mededingende voordeel deur gereeld marknavorsing te doen. Hulle moet dan ook ethies reklame doen, reklamepraktyke beoefen wat ethies is as die produk of diens bemark word. Hulle moet ook kyk dat daar veranderinge aan die produk of diens gemaak word, soos wat hulle terugvoer van die kliënte ontvang. Dan moet hulle ook natuurlijk effectief communikeer met die kliënt om hierdie terugvoering te kry oor hulle ondervinding van die product of diens wat aan hulle verskaf is. En dan moet hulle die gaping meet tussen wat die kliënt verwag en wat die ware belewenis is van wat die kliënt kry, sodat hulle die probleme rondom gehalte kan identificeer en kan aanspreek. Reg, vraagies, daai selfe lang vraag, was bemarking geweest? Stel 5 maniere voor waarop die prestatiegehalte van die bemarkingsfunksie tot die sukses van Grand Cellular kan bydra. Beskryf hoe die gehalte van prestatie in die besigheidsfunksies hieronder die sleutel tot 'n suksesvolle onderneming kan wees en dan gee hulle vir jou bemarking. Beskryf in breë trekke gehalteaanwysers vir die bemarking, weer gehalteaanwysers vir die bemarkingsfunksie, stel 2 gehalteaanwysers vir elke besigheidsfunksie voor en dan gee hulle vir jou bemarking. Let op die getalletjies in hierdie vragies. So hier gaan ons net die eerste 3 en hier gaan ons net die eerste 2 merk van die bemarkingsfunksie. Ek dink ons gaan tot hier vandag en die volgende 2 lesse gaan ons die res van die onderwerp oor gehalte behandel. Baie dankie.